Matteus hoofstuk 19 Nadat Jesus klaar gepraat het, het hy uit Galilea vertrek en in die gebied van Judea, aanderkant die Jordaan gekom. Groot menigtes het agter hom aangegaan en hy het hulle daar gesond gemaak. Daar was Fariseërs wat hom op die proef wou stel en hulle kom toe by hom met die vraag: Mag 'n man sommer oor enige ding van sy vrou skei? Hy het hulle geantwoord: Het julle nie gelees dat die Skepper hulle van die begin af man en vrou gemaak het nie? Daarbye het hy gesê: "Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees." Hulle is dis nie meer twee nie, maar een. Wat God dan saamgevoeg het, mag 'n mens nie skei nie. Hulle vra hom toe: "Waarom het Moses dan bepaal dat as iemand sy vrou 'n skei brief gee?" Hy van haar kan skei. Hy antwoord hulle: Dit is hoe die hart het van julle harte dat Moses julle toegelaat het om van julle vrouens te skei. Maar dit was nie van die begin af so nie. Ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skei behalwe oor oowerspel en met 'n ander een trou, pleeg eegbreuk. Sy disippels sê te hom: As dit is hoe die saak met man en vrou staan, As dit beter om nie te trou nie. Maar hy sê vir hulle wat julle nou sê is nie vir almal moontlik nie. Net vir die aan wie dit gegee is. Daar is mense wat nie kan trou nie omdat hulle van hulle geboorte af so is. Ander is deur mense so gemaak. En ander het dit self so gekies ter wille van die koninkryk van die hemel. Wie dit kan doen, laat hy dit doen. Die mense het kindertjies na hom toe gebring, dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle moet bid. Sy disippels het met hulle daaroor geraas. Maar Jesus het gesê, laat staan die kindertjies, en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle. Nadat hy hulle die hande opgelê het, het hy daarvandaan weggegaan. Daar het iemand na hom toe gekom en gesê, meneer Watter goeie daad moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Hy het vir hom gesê: "Waarom vra jy my uit oor wat goed is? Daar is net een wat goed is. Maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie." Watter gebooie bedoel hy? het hy vir hom gevra. Jesus het gesê: "Dit. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egtebreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis aflê nie." eer jou vader en jou moeder en jy moet jou naaste lief hê soos jouself dit alles het ek nagekom het die jong man gesê in watter opsig skiet ek nog tekort jesus het hom geantwoord as jy volmaak wil wees gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê he. kom dan terug en volg my toe die jong man dit hoor het hy bedruk weggegaan Daad baie besittings gehad. Jesus het toe vir sy disippels gesê: "Dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom." Ek stel dit nog sterker. Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom as vir 'n rykte om in die koninkryk van God te kom." Toe die disippels dit hoor, het dit hulle geweldig ontstel en hulle het gesê: "Wie kan dan gered word?" Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê: "Vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is alles moontlik." Toe sê Petrus vir hom: "Kyk, ons het alles verlaat in u gevolg. Wat sal ons daarvoor kry?" Jesus antwoord hulle: "Dit verseker ek julle, wanneer alles nuut gemaak word, as die Seun van die mens op sy koninklike troon sit, sal ook hulle wat my gevolg het, op 12 trone sit." en oor die 12 stamme van Israel regeer en elkeen wat terwille van my naam afgesien het van huise of broers of susters of vader of moeder of kinders of grond sal 100 mal soveel ontvang en die ewige lewe as erfenis kry maar baie wat eerste is sal laaste wees en wat laaste is eerste